hier rekord aansit. As hy nou begin hy rekord. Daar begin Johannes nou, hoofstuk 9 vers 13 met die woorde: ook die 6de engel het op sy trompet geblaas. En ek het 'n stem vanuit die 4 horings van die goue altaar wat voor God is, aan die 6de engel met die trompet hoor sê: maak los die 4 engele wat by die groot Eufraat vasgebind is. Nou, ons moet net so 'n oomblik verpoos by hierdie idee van die 4 engele wat by die groot Eufraat vasgebind is. Daar is nogal baie argumente in die verklaring van Openbaring oor wie hierdie 4 engele is wat dan nou by die Eufraat vasgebind is. Aan die een kant sê mense, maar hulle staan bekend as engele wat 'n bepaalde opdrag het om 'n sekere iets te doen wat nou by die Eufraat vasgebind is. Daar's ander mense wat sê maar die vasgebind en die idee van 'n engel pas nie by mekaar nie. As dit godsgesandte was, wat die engele normaalweg is, wat mense normaalweg daaraan moet hoor, sou God net vir hulle kon sê, luister, wag by die Eufraat tot op die regte tyd en dan sal ek vir julle opdrag gee. So hulle is nou vasgebind en hulle staan nou daar by die 4 by die groot Eufraat rivier. Die groot Eufraat rivier is net 'n simbool van 'n watermassa, 'n stuk wat die ryke van Babylonië en Assirië en die vyande van Israel aan mekaar verbind het en met Israel geskei het. So dis waaroor die groot Eufraat gaan. Dis simbolies hierso, ons moet dit ook simbolies verstaan. En die engele sit nou by hierdie 4 by die groot Eufraat rivier. Hulle is vasgehou en nou kry hulle die opdrag om hulle werk te doen. Nou is dit interessant as mense nou oor die engele lees in vers 15, en julle kan dit dalk net met my volg. Die 4 engele wat gereed gestaan het met die oog op hierdie uur en hierdie dag en hierdie maand en hierdie jaar is toe losgelaat om 1/3 van die mense dood te maak. Nou as ons sou aanvaar dat ons hier te doen het met godsgesandte wat die engele is, dan is hierdie 'n oordeel oor 1/3 van die aardbewoners. Nou dit word nie so uitgespel in die teks nie. Hier staan net die mense, maar ons weet nou al reeds dat die gelowiges nie elke keer uitgespaar is van God se oordeele of van die oordeele wat vertrek word nie. Soms deel die gelowiges eenvoudig in die oordeele. Ons het een keer die geleentheid gehad waar die mag wat die oordeel voltrek nie aan die uitverkorenes van God, die gemerktes van God skade mag doen nie. So dis 'n redelike moeilike idee hierdie, dat hulle 1/3 van die mense moet doodmaak en dat daar ook ingesluit by hierdie 1/3 van die mense gelowiges mag wees. Maar die belangriker deel is hierdie uur, hierdie dag, hierdie maand en hierdie jaar. Waarom gee Johannes vir ons so spesifieke manier om hierdie tydsmoment van die voltrekking van hierdie oordeel uit te druk, is die vraag wat 'n mens vir jouself moet vra. Hoekom so hierdie uur, hierdie dag, hierdie maand, hierdie jaar? Hoekom gee hy hom so? En dit wil net vir ons illustreer dat God volledig in beheer is van die oordeel. So in beheer van die oordeel dat hy die uur, dag, maand en jaar daarvan bepaal. En dat ons as gelowiges nie onder vrees hoef te lewe dat ons van God vervreem sal word, omdat daar oordeele oor hierdie wêreld plaasvind nie. Ons moet juis dit vasmaak in ons harte dat ons vir ewig veilig is, omdat ons deur God gemerk is
en daarom onder sy beskerming staan. En as sy beskerming insluit dat ons moet swaar kry, dan is dit nog altyd God se beskerming wat maak dat ons swaar kry. Ons hoef nie op 'n ander manier daarmee te probeer omgaan nie. Die getal soldate wat nou in die gedeelte was in vers 16 of in die leermag was wat nou losgelaat word, is 'n fenominale getal vir die tyd waarin Johannes skryf. Hy sê daar was in die ruitery 2 maal 10.000 maal 10.000. Nou 10.000 maal 10.000 is 100 miljoen. So dis is nou 200 miljoen mense. Daar bly in die hele groot Amerika 350 miljoen mense. Daar bly in die groot China 422 miljoen mense. Jy kan net vir jouself voorstel as jy net vir 'n oomblik terugdink in die eerste eeu na Christus. Of laat ek liewer sê in die eeu waarin Christus geleef het. Wat was die wêreldbevolking? Die wêreldbevolking is nou op hierdie stadium, die hele wêreldbevolking is so klein bietjie meer as 7.000 miljoen mense. So dis nou 7 biljoen mense. So dis nou 2100 jaar later waarin mense geteel het soos konyne. So dink net vir jouself in wat was die wêreldbevolking in die tyd waarin hierdie visioen afspeel. En ek wil dit waag om te sê daar was nie of die wêreld het nie geweet van 10 miljoen mense nie. En ons het hier te doen met 'n mag van 200 miljoen mense. Met ander woorde, daar was omtrent 20 soldate vir elke persoon op aarde, behalwe vir hierdie soldate nou, was daar omtrent 20 soldate vir elke enkele persoon op aarde. Praat van 'n polisiestaat, ek bedoel, dis mos nou daar iets verskrikliks. En dit is presies wat hier gebeur. Hierdie ruitery kry die opdrag om 1/3 van die mense dood te maak. En hulle moet van hierdie totale groep mense wat daar lewe, moet hulle dan nou 1/3 doodmaak. Maak nou nie saak hoeveel die mense is nie. Nou in die visioen sien Johannes nou hoe hierdie visioen perde en ruiters gesien het. Hulle was vuurrooi, oranjekleurig en swaalgeel. Nou daai 3 kleure, vuurrooi, oranjekleurig en swaalgeel, hou verband met die oordeel wat hulle kom vertrek. So as jy die teks klaar gelees het, die gedeelte van Johannes 9, van Openbaring 9 van vers 13, dan sien jy dadelik dat die oordeel word voltrek aan die hand van koppe wat soos leeu's lyk, wat met vuur uit hulle bekke uitkom. Dis waar die rooi vandaan kom. En dan het daar rook en swaal wat hulle uit hulle bekke uitborrel. En dit is waar die oranje en die geel vandaan kom. En dan hierdie 3 pla, die vuur, die rook en die swaal wat uit hulle bekke borrel, is 1/3 van die mense doodgemaak. So dit was die vorm van die pla wat hulle ondervind het. Die vuur, die rook en die swaal. Later in Openbaring gaan ons weer met vuur te doen kry. Ek dink is in hoofstuk 17, ek het nie vanmiddag kontroleer nie, maar ek dink is in hoofstuk 17 waar Babylon verbrand word. En dan gaan ons 'n bietjie later ook weer met rook, nee, ons het reeds met rook te doen gehad, daai geweldige rookkolom wat opgeborrel het uit die onderaardse diepte, ons gaan weer met hom te doen kry. En dan gaan ons ook met die poel van swaal, van vuur en swaal te doen kry, waar die bose dan ingegooi word en sy trawante en sy volgelinge.
En hierdie is dus 'n voorspel tot die oordeel wat God aan die einde van die tyd voltrek, wanneer die Satan en sy trawante en sy volgelinge almal in die poel van vuur en swaal beland. Daardie voorspel moet ons dan nou vanaand hier waarneem. Nou, die perde se krag het in hulle bekke en sterte gelê. Die bekke dan gooi nou hierdie vuur en rook en swaal. Dit is die krag van die perd. En dan in hulle sterte is daar ook 'n krag, want hulle sterte was so slange wat koppe aangehad het waarmee hulle skade aanrig. So letterlik as jy agter die perd staan, was jou grootste gevaar nie dat jy geskop kan word nie, maar dat die stert jou byt, dat die stert jou met 'n giftige slang byt en jy dus deel word van hierdie derde van die mense wat doodgaan. So die oordeel is verskriklik. Daar's nie eers 'n vraag daaroor nie. Dis weersinwekkend om te dink dat hierdie perde met vuur en swaal en rook en dan nou giftige slange versterte dat hulle die mense aanval. Maar en dan gebeur daar in vers 20 'n verskriklike interessante ding wat my en jou ook self so 'n bietjie moet aan ons siel ruk. Want Johannes sê, nogtans sê die res van die mense wat nie deur hierdie plaag doodgemaak is nie, hulle nie bekeer van die werke van hulle hande nie. Hulle het dus hierdie mense wat nou oorgebly het, en daarom aan die begin het ek gesê dis 'n goeie vraag of dit engele of boses is wat hier die bose gesande is wat die oordeel voltrek, maar daarom dink ek is daar baie geleerdes ook wat sê, maar ons het hier te doen met een van die visioene waarby die gelowiges uitgesluit word. Want die gelowiges het nie nodig om hulle te bekeer van die werke van hulle hande nie. Hulle is reeds God se eiendom en hulle lewe reeds as God se mense. En daar waar ons nie daarin slaag nie, moet ons nie dink dat ons God se eienaarskap verloor nie. Ons bly God se eiendom, soos wat jou kind bly, al het hy ook partymal goed gedoen wat jy nie van gehou het nie, so bly ons God se eiendom. En hier nou word die opmerking gemaak dat die mense wat oorgebly het, die 2/3 met ander woorde wat nie deur hierdie plaag so verskriklik geraak is en deur hierdie verskriklike plaag ook doodgemaak is nie, dat hulle nie bekeer het van die werke van hulle hande nie. En dan beskryf Johannes daardie werke van hulle hande, en dit is hier waar Openbaring in 2021 dink ek nog al 'n woord te spreek het ook vir ons. Hulle het aangehou om demone te aanbid. Vriende, ons moet regtig verskriklik versigtig wees. Ek is besig om 1 Johannes voor te berei vir die Pinksterreeks van volgende week. Ons gaan ons nou die 4 Pinksterdienste doen en dan gaan ons later in Pinkstertyd gaan ons weer 'n bietjie nadink oor die Pinkster en ek gaan dit vir jou op video sit en dan kan jy dit op die video's saans kyk, 6 uur saans as ons by mekaar sou kom, dan kyk ons in ons huise lekker na die Pinkster, sodat ons nie die slegte paai hoef te trotseer en so nie. Maar dan gaan ons later in die jaar gaan ons weer so 'n soort van Pinkster hou wanneer dit Pinkstertyd is. Hierdie is nou op die almanak, daarom doen ons dit nou. Ek is besig om 1 Johannes voor te berei en ek het onder andere in die stukkies wat ek nou al saamgestel het oor die 1 Johannes, maak ek so 'n bietjie van Jeremia 29 vers 11 gebruik as 'n voorbeeld. In Jeremia 29 vers 11 staan daar, ek weet wat ek vir julle beplan, voorspoed nie teëspoed nie. Julle ken daai teks uit julle kop uit. Ek het nie eers 'n vraag daaroor nie, ek vra nie vir julle of julle hom ken nie, ek sê julle ken hom.
Ek weet, want jy sien hom oral. Oral word hy opgeplak en alles. En nou is die argument wat ek daar rondomheen wil gebruik, en ek gaan dit nou nie in die Pinkster so doen nie, ek doen dit nou net in dit wat ek skryf daaroor, maar die argument wat ek daar rondomheen wil gebruik is, het die mense wat dit so op hulle karre se agterruite in bagasiebakke plak en op teen mure vassit en oral, het hulle al bietjie gaan kyk waaroor gaan Jeremia 29. Want as jy gaan kyk waaroor Jeremia 29 gaan, dan staan daai teks in 'n heeltemal ander konteks. En dan is en ek sê die punchline is op die einde van die dag, as jy nie bereid is om die nok te vat, moet jy ook nie dink jy gaan die seën ontvang nie. So en nou word dit so as 'n algemene seën wat God beloof het gegee, terwyl dit in die lig staan van verskriklike veroordeling van die profete wat daai goed gesê het, vir die Israeliete wat in Babel aangekom het en in ballingskap was. Staan in die konteks van bou vele huise, trou, kry kinders, maak tuine, groei, sorg vir die land. Want die land se belange is julle belange en die land se voorspoed is julle voorspoed. So dit gaan oor 'n woestyntyd waarin die Israeliete geleef het. En daarom wil ek hier sê, ons moet tog so versigtig wees wat ons met die Bybel aanvang, dat ons nie op die einde van die dag op 'n manier met die Bybel omgaan wat op die einde van die dag eerder die bose laat spreek as wat dit God is wat spreek. Eerder mense mislei en met 'n valse gerusstelling laat leef asof God hulle iets skuld. En daarom beroem hulle self so op so 'n belofte soos daardie. En dis presies waaroor hierdie opmerking van Johannes in hoofstuk 9 vers 20 dan gaan. Hy sê die mense wat oorgebly het, die wat nie deur hierdie plaag doodgemaak is, het hulle nie bekeer van die werke van hulle hande nie. En die werke van hulle hande is in die eerste plek dat hulle demone aanbid. In die tweede plek dat hulle afgode van goud, silwer en koper van klip, hout, wat nie kan sien of hoor of loop aanbid nie. En in die derde plek het hulle nie bekeer van hulle moorde, towery, onsedelikheid of steelery nie. En hierdie laaste wat Johannes noem is nou maar net oortredings van God se wil, moord en towery. Towery sien God nogal in 'n baie ernstige lig, om die minste daarvan te sê, wanneer die apostels vir die heidene in Handelinge daardie briefie skryf, dan sê hulle nogal daar vir die gelowiges uit die heidendom, julle moet julle weerhou van onsedelikheid en julle moet julle nie besig hou met towery of die vleis wat aan afgode geoffer is eet nie. Onsedelikheid is mos nou maar 'n tendens van ons tyd. Dit is een van die hartseer dinge van ons tyd, is dat mense lewe onsedelik en dan dink hulle dis alright want God se norme het verander. God se norme het nie verander nie. Onsedelikheid is nog altyd nie oukei nie. Dit is nog altyd nie 'n manier vir 'n gelowige om te leef nie. As iemand onsedelik leef, moet ons hulle reghelp. Die lelikste, die slegste ding wat ons as gelowiges aan iemand anders kan doen, wat ons sien wat in byvoorbeeld onsedelikheid leef, is om nie daardie persoon te waarsku oor waarmee hulle besig is nie. As jy nie wil luister nie, dan is dit nie meer jou verantwoordelikheid nie. Maar as jy hom nie gewaarsku het nie, sê die woord van die Here, gaan hy sy bloed van jou kom eis. En dan steelery weer maar net uit die wet uit. Nou, is daar enige vrae, opmerkings, gedagtes, asseblief. Ons het so 10 minute oor, lyk dit vir my. Ja, lyk so na 10 minute oor. En dit was nou my storie vir hoofstuk 9.
Ek my julle stom geslaan. So geslaan. Anetjie, is dit jy wat praat of Rihanna? Is dit vir almal duidelik? Verstaan julle die 6de trompet? Ehm ek wil regtig nie die oop rol nou begin behandel nie. Ons gaan hom in elk geval nie in 10 minute klaar kry nie. Dit nommer 1 en dan nommer 2 die die volgende 5, 6 hoofstukke is so nou aan mekaar gekoppel dat ons moet daai verband moet ons bly behou. Lyk vir my Annetjie, hulle het nou verdwyn hier by ons. Okay, Rihanna, is jy tevrede? Hey, Ek is reg, dankie. okay, dankie. Dan dink ek kan ons seker maar eindig hier. Ons het nie nodig om die 40 minute te gebruik nie. Ek wil nie met hoofstuk 10 aangaan nie. So ek sal vra en so sal ek hanteer as daar kom, maar ek wil nie na hoofstuk 10 toe beweeg nie. Die wil ek hou vir wanneer ons dit saam begin behandel. Nee, dis reg met my. Okay, dan gaan ons uit. Okay, dankie Dominee. Dankie Rihanna en mooi dag vir jou, mooi aand vir jou, hoor. Jy sien Dankie julle ook. het julle 'n bietjie reën gehad vanaand. So saam met die wind. Maar hy het nou weer begin. Ek het gedink hy het opgehou, maar hy reën nou so saggies. Ja, Nog al die pad. dis goed, daai sagte reën. Net Boetie, hulle kan nie uit die plaas uitkom as hulle hulle daar as dit reën nie. Nee. Ons hoop dit is soveel reën nie. Okay. Right. Okay. Okay, Dominee, Mooi, dankie. dankie. Bye bye. Bye.